Goeiedag allemaal en baie dankie dat jy ingeskakel het om na hierdie oordenking te luister. Geestelike oorlogvoering is een werkelijkheid. Ons moet besef dat Satan en al sy demone is geensins een mythe of een sprookjesverhaal nie. Hulle is werkelijke wezens wat ons als mens haat en vooral ons als kinders van die Here, en hulle wil ons vernietig en verslind. Hul focus is jou werk, jou bezigheid, jou finansies, jou gezondheid, jou verhoudings, kortom, alles wat voor jou kostbaar is vir hulle vernietig. Meeste van die aanvallen wat die duivel toe in jou voer, sal in jou denken, jou gedagtes begin. Hy weet dat jou gedagtes, die dinge waaraan jy dink, die centrale beheerscentrum van jou hele leven is. Daarom, indien hy beheer kan neem oor jou denken en jou percepties, dan kan hy alles rakende jou as mens beheer. En dus, door jou gedagtes te vergiftig met ongeloof, met twyfel, met haat of welis, of veglis en leens, dan kan hy begin om jou emoties en jou optrede te manipuleer. En weet jy wat, daar is geen twyfel hieroor nie. Jou denken is die strategische centrum waar jy die strijd teen die bose kan wen of verloor. En dit staan algemeen bekend as geestelike oorlogvoering. En dit is die rede waarom ons moet weet wat die Bijbel hier te sê het. En ons vind het in Efesiërs 6 vers 12 onder andere. Want ons worstelstrijd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeuw, teen die bose geeste in die lig. En we vandag saam met jou focus op die belangrike woordjie worstelstrijd in hierdie vers. Want hierdie woord is die sleutel om te verstaan hoe intens geestelike oorlogvoering kan word. Die woord worstelstrijd kom van die Griekse woord pale, wat verwijst na drie sportsoorte. Boks, stoei en dan die wreedste van hierdie drie, pankratium. Kom eens kyk eerstens na boks. Nou die handskoene van hierdie vechters het skerp metaal voorwerpe aan wat diep bloeiende wonde veroorsaak het. Hierdie gevechte het geen reels, geen rondes gehad nie en het aangegou tot een van hierdie vechters dood was of totaal geëlimineer was. En dan stoei. Alles was geoorloof in hierdie gevechte. Ledemate kon gebreek word, oë kon uitgegrou word, ore kon afgeruk word. Alles was toelaatbaar. En hierdie gevechte het, dit soos boks, geen reels en geen rondes gehad nie. En het aangehou tot een van hierdie vechters dood of geëlimineer was. En dan pankratium, die wreedste van die drie. Nou hierdie vechters kon enige wapen gebruik in die gevecht. Swaarde, spiese, kettings, klippe, messe, stokke, enzovoorts, enzovoorts. Hierdie gevechte was uiters bloedig en het ook geen reels en geen rondes gehad nie en het aangehou tot een van die vechters dood was of totaal en al geëlimineer was. Nou, dit is om te sê dat hierdie gevechte het somtijds meegebring dat bene gebreek is, ribbes gebreek is, arms gebreek is. Ach, dit was een wrede, wrede, bloedige gevecht hierdie. En in daardie tyd, toe hierdie brief van Efese geskryf is, het allemaal geweet wat die woord worstelstryd of palei beteken het. Bloot die aanwoord van hierdie woordjie palei het die prentjie in die gedagtes van die hoorders geskilder van hierdie drie wrede, bloedige gevechte wat baie bekend en populair was by die toeskouwers. En die Here gebruik hierdie woordjie palei, worstelstryd, in hierdie context om ons tot die besef te bring dat die uitsluitlike doel van die Satan is om ons totaal en al te verwoes. Hy wil jou elimineer en hy sal alles moontlik gebruik om daarin te slaag. En daar het geen reels waar volgens hy opereer of in hierdie geveg betrokke raak nie. Maar die Here los ons nie hier nie. Hy verseker ons van oorwinning in hierdie worstelstryd. Jy weet, hierdie demoniese magte in hierdie worstelstryd kan jou nie oorwin nie, tensy jy toelaat dat hy jou oorwin. In hierdie worstelstryd kom Satan om ons te versoek, om ons te verlei, om ons te mislei, deur ons aan te val, ons gees, ons siel en ons lichaam en alles moontlik wat vir ons kosbaar is.
en die begin van ons oorwinning oor die magte van die bose. Maak nie saak wat die omstandighede is nie, is om ons denke op die Here onze God te focus. Filippense 4 vers 8. Verder broeders, daar die woordje broeders, adelfos, wat betekent mede gevechtsgenote. Alles wat waar is, alles wat eerbaar is, alles wat rechtvaardig is, alles wat rein is, alles wat lieflijk is, alles wat loflik is, wat deug en wat lof daar ook mag wees, bedink dit. Kom eens kyk dit in die eerste enekie, alles wat waar is. Wat is waar? Die waarheid is nie die toestand waarin jy jouself bevind nie. Die waarheid is dat die Here wil hê jy moet meer as 'n oorwinnaar wees. Dat die Here wil hê dat jy moet vasgryp die teks wat sê, al het die dief gekom om te slag en te steel en te verwoes, Jesus het gekom sodat ons lewe en oorvloed kan hê. Ag, die Here moedig ons aan om aksie te neem teen hierdie aanvalle van die bose, hierdie worstelstryd waarin ons onsself bevind. Efesiërs 6 vers 10 en 11. Eindelik my broeders, weer eens mede gevegsgenote, word kragtig in die Here en in die krag van sy sterkte. Trek die volle wapenrusting van God aan, sodat jy staande kan bly teen die liste van die duivel. En elke deel van hierdie wapenrusting van God symboliseer die wyse hoe ons die woord van die Here aanwend in ons lewens, hoe ons toelaat dat die woord van die Here, die enigste ware waarheid, ons denke sal vul, ons hartsbegeerte sal vul en die wyse hoe ons ons werk doen en uitwaag elke dag. Die gordel, die swaard, die skild, die helm, die borswapen en die skoene, dui alles op hoe ons die woord van die Here moet gebruik in ons worstelstryd teen hierdie vyand wat geen reëls het nie. Dus, dink jy nie, dit is dalk tyd om jou Bybel weer te begin lees en jou gedagtes te vul met Godse gedagtes nie? Daar is geen beter beskerming teen die vyandse strategie as om jou denke met die woord van die Here te vul nie, want die Efesiërs 6 vers 12 sê, ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lig. Maar die Here kom vandag na jou toe en hy sê, my kind, staan dan vas. Die Here beloof elkeen van ons, indien ons opstaan, vasstaan en die aanslagte van die bose met die woord van die Here tegemoet gaan, met die skild van geloof, ons denke gefokus op die wil van die Here en sy wil. Hy sê self, ek het gedagtes aangaande jou, gedagtes van vrede, nie van onheil nie, om jou 'n hoopvolle toekoms te gee, om dan met daardie hoopvolle toekoms in ons gedagtes die Satan onder ons voete verbruisel, want Romeine 16 vers 20 sê die woord van die Here, en die God van vrede sal die Satan spoedig onder ons voete verbruisel. Ek moedig jou aan vandag, kind van die Here, afgesien van jou omstandighede, staan dan vas.